Daar is een paar op die dak. Ik denk ik ga hulle eerst skiet. En daar is een creeper wat daar rondloop. Hulle hou daarvan op die dak te klim. Moet ek hardloop buiten? Wacht net een bietjie. Ja, je kan nou buitenkant toe kom. Dit is, ek sien nou nog enige vijanden nie. Ek sien net een creeper aan hierdie kant. Oh, oké, okay, dit het gewerk. Ek sal met aangaan om hierdie bome af te kap. Dus, ek sal nog een hatchet vir myself wil maak ook. Ek loop baie stadig. Is jy baie honger of dors? Hoekom het jy in jou camel pack op nie? Daar is baie creepers down there. Oké. Okay. So wat jy moet doen is, kyk maar net, as hulle in ons richting kom. Ons het soveel hout uit hierdie een boom uit. So wat is jou temperatuur nou? 41. Ek dink dis die probleem as jy met die camel pack altyd aan sit. Anders gaan jou temperatuur te hoog op. Ek weet nie hoekom party van hierdie bome so groot word nie. Hoe ver is die son van ondergaan af? Dit is half pad. Nee, dit gaan af nou besig. Besig om af te gaan, ja. Wel, hopelijk sal ons die hele klompie boompies van hierdie af kry nou, en as ons dit kan inset en ons kan water kry. Ek weet niet hoe dit gaan werk as ons die water het nie. Want ons het toch nie een emmer wat ons kan gebruik om water mee te skep nie. So ons het die vloot transpouser, maar ek weet nie hoe om het, jy weet, vol te maak nie. Ek dink dis omtrent alles, ek sien nog hout nie. Oor, daar is nog een stukkie daar. Dis nogal een groot boom hier, hier sal baie hout uit hierdie boom uitkom. Ek het nie gedink het gaan so moeilik wees om een furnace te maak nie, nee. Om een stoof te maak nie. Is dit bezig om donker te word? Ja. Dit is nie goed nie. Dit word so vinnig nachtie, so dit is nie een snaaks nie. Ek dink dit is modified. Ek sal moed vir myself. Ok, ek dink ons moet teruggaan. So vinnig as ons kan. Ja, ek dink kos gaan 'n probleem word. Goed. Sal maar nog 'n stukkie van my laaste kos eet. Dit het nie veel gehelp nie.
Goed, kom eens kijken of ons water kan krijgen nou. Hoe maak je die zoutwater in de maak? Hoe verander je zoutwater in suiwerwater? Ek is niet zeker niet. Maar ik denk ek sal het nou recht krijgen om hierdie proces te voltooi. Ek het nog net 3 boompies nodig. Om... ek het 5 bome. Goed, so ek het nou water, maar hoe krijg ek die water? Uit. Want ek het nie immer om het mee te skep nie. Glasbottels. Ek kan glasbottels insit. Kan jy vir my hoeveel glasbottels het ons nodig? O, ek dit weet werk. Nie, dit is 9 hier. Dit werk. O, dit was nogal verschrikkelijk geweest. Ek het 10 boompies gebruik om 1 glas waterbottel te kry. So sê my, hoeveel water het jy nou? Niks, maar my water gaan nie down. Ek weet nie hoekom. So jou water gaan nie af nie? Ja. Wat is goeie nie? Dit lyk my so. So my temperatuur en my water gaan nie af nie. Oh, okay. Ek nie blys is dit. Okay. Ek gaan net my besiek bietjie sagter sit, want is bietjie ons het 4 cobblestone. 4? Ja. Okay. So dit gaan nog een rikkie vat om iets te maak. So gaan jou kos, het jou kos afgegaan alweer? Ja, my kos gaan af, maar my temperatuur en my water gaan nie af. Kon jy en my screen is constantly cloudy. Ja, kon jy enige iets geëet het? Ja, ek kan nou eet, maar ek kry nie honger, ek is nie honger. Nee, ek bedoel dat my temperatuur en... So jou temperatuur bly baie hoog. Dit bly dieselfde. Ja. Ek dink dit is 'n bug. Ok, ons het aluminium oor, ons het pulverized iron oor. So ek neem aan, ons kan vir onsself beter wapens maak, as ons beter goed kan maak, later met Tinker's Construct. Moenie die laaste boompie gebruik nie, hier is 'n ander type boompie hierin. Bekerboom. Hou hom maar net daar, want ek gebruik nou net, ek plant nou net die eikebome, want ek probeer appels kry. So jy het genoeg kos op hierdie stadium nou. Ja. Goed, so. So ek kan net kyk of daar nog iets is wat ek kan probeer doen. My water is hier, so jy kan hier my camel pack. Ek, my water gaan nie af nie. Ek het eindelijk, ek het dieselfde, dit lyk nie of my camel pack afgaan nie. So my water gaan ook nie af nie. So ek gesê jou camel pack in hierdie box sit hier so. So op hierdie stadium is dit net ons kos wat afgaan vir een of ander rede. Ons sal net moet uitwerk of daar ander manier is om kos te maak, want ek dink die kos is nogal een probleem. Gaan jy van die type toerusting maak? Kos toerusting, goed om kos te maak, soos cooking utensils? Ja. O, ok, so ons kan begin silkworms groei. Hoe?
Hulle sê, the silkworms come from hitting leaves with a crook. Ek het 'n crook. Okay, so nou volgende keer as jy vir my die crook kan gee, hè, dan kan ek kyk of ek kan silkworms kry. Wel, ek weet nie of dit werk nie. Silkworms comes from hitting leaves with a crook. Okay. Jo, hier is groot ontploffings heeltyd hierso. Wat moet ek kies? A bronze axe head, an obsidian arrowhead, of red heart canister? Dis 'n moeilike ene, want ek dink die heart canister moet jy nog steeds goed bysit om het te laat werk. Nee, ek... Werk hy dadelijk? Ek sal check. Nee, you okay, don't. Nou kies dan die heart canister, want dit kan jou help. So het jy, is daar 'n nuwe reward wat jy voltooi het? Ja, jy moet, kry dit ook. O, okay. Nou sê my, wat het jy voltooi? Ek het gekry tools of the trade. Tools of the trade, okay. Okay, tools of the trade. So jy het 'n stone hammer ingegee en 'n bone crook. Ja. Oh, okay. En dan moet die mens een van die goed kies. Kan jy die hard canister wat jy gekies het, het dit dadelijk gewerk? Ja. Kan jy dit dadelijk bysit, dan kry jy wat meer harte, of hoe werk het? Jy kry een meer hart. Oh, okay. Bronze axe head. Ek dink ek gaan dalk eerder die bronze axe head kies, want ek sal seker vinniger kan bome afkap met dit. Oké, okay, nou kan ek gou kyk of ek dit vir my 'n vinnige axe kan maak van dit. Frying pan. Dis goed. So die frying pan kan jy gebruik saam met die jy kan die frying pan gebruik saam met die om die silkworms gaar te maak, né, vir kos. Ja. As die son uitkom, kan jy vir my die crook gee, en dan kan ek kyk of ek kan silkworms kry uit die goed uit. O, in 'n frying pan kan jy fuel insit, en dan kan jy basies, jy kan dit net al los, jy rechtsklik dit, en dan kan jy kos gaar maak in dit. En ons kan dit gebruik om worms in gaar te maak. Oké, okay, kom ons kyk of ek nou vir my kan hatchet maak. Oké. Okay. O, die hatchet is nog beter as die pickaxe. As 'n wapen. So, dit is 'n goeie wapen om te hê. Het jy nog enige ander het jy nog enige ander stene? So jy sê jy het 'n paar stene gekry om 'n furnace te maak. Ek het 4. Dink jy ons kan 'n versapper maak, 'n ding wat kan sap maak? O, jy het vir my armor gegee. Ja. Baie dankie. Is daar nie kos in hierdie in daai houer nie? Nee. Wat het geword van die zombie jerky? Jy kan dit nie eet nie, nee. Ek sal probeer. Goed, kom ons kyk. Nou, ek wil nou nog, ek wil gaan kyk of ons kan silkworms kry. Ja.
Daar is iets wat de mens kan maken. Ik denk hulle noem het een juicer. En een juicer maak een mens van een drukplaat en van een klip. So, om dit te kan maken, het een mens drie klippen nodig. Die juicer helpt om, je weet, om sekere goed in kost te verander. Ja. Ja. Gaan ons nog een furnace nodig? Ons gaan een furnace nodig hê, om nog kost te maken. Nee. Maar ik denk het is toch belangrijk om je goed te houden. So. Goed, so ek gaan net, ek gaan buitenkant toe gaan, oké? Okay? So, ja, die kos wat ek nou eet help nie baie nie. Ek weet nie hoekom nie. Okay, so ons moet okay. Buy some silkworms so dat ons kan hy reis. Okay, ek gaan uithardloop nou, okay? Okay. Dat is niks wat volg jou nou. Okay. Daar is een spinnekop op die dak, maar ek gaan hom net skiet, want ons wil nie een spinnekop op die dak heen nie nou. Dit lyk of al nou minder monsters is. Goed, so ek gaan net kyk of ek hierdie bome weer kan laat groei met beenmeel. Ek dink ek het die beenmeel gelos binne in. Wat was dit gewees? Ek weet nie. Jo, dit het nie goed geklink nie. Hier is altijd ontploffings. Hieronder. Hierdie gat wordt al hoe dieper en dieper hoor. Het is alsof hierdie lava brandstof net een dieper gat maak elke keer. Ek gaan beenmeel kry dat ek die boompies kan laat groei. Gewoonlik sit jy daai yster stof in 'n stoof, in 'n furnace. Ja, okay. Andersins moet ons begin om klei te maak. Hierso is klei, hierso waar die soutwater uitkom is daar klei. So ons kan hierdie klei gebruik om goed mee te maak. Lyk my omdat ek honger is, het ek nou minder vermoe om goed te doen. Het jy geclaim die reward, die heart canister? Ek het hatchet gekies in steede van 'n heart canister. En jy kry die silkworms? O ja, ek moet dit doen. Ok, ek sal dit nou doen op die volgende ene. En hopelik sal mens dit kan eet. Nou, ek dink ek het een van Darwolf 20 se stories gekyk. Ja. En toe hy 'n silkworm gekry het, het hy dit binnen in die boom gesit. En die boom het die silkworms het versprei deur die hele boom. En toe was daar toe die hele boom silkworms gekry. En as hy dit dan met die hatchet slaan, of met die kruk slaan, dan kom dit heeltyd uit.
So dit was heel goed geweest. Het lijkt me ek word moeg hoe honger ek word, hoe meer honger ek word. Hoeveel kost het jij oor? 6. Goed, ek gaan beenmeel gebruik vir die rest van die goed. Ek gaan probeer. Het jy hierdie ding gemaakt van been, hierdie kroek ding? Hoe het jy dit gemaakt? Ek het gevat die bene en dan sit dit in een upside down L. Kijk. Hoeveel bene het jy nodig om het te maak? 4. 4 bene. Oké. Okay.